het net uit soos uitgespring en toe sê hy sy moet inklim. Toe sê sy nee en ek het ook nee gesê. Toe hy gryp hy haar op haar arm. Ek was so bang. Ek was bang hy skiet my as ek verder met hom probeer beklei en ons. Sy het, wanneer sy in die bakkie was, het sy net vir my duidelik dat ek met haar klip en bel. Nee, dan sê ek ons. En dit is die laatste keer wat ek van haar gesien het. Ek het gehoop, dit was nie die eindig nie. Ek wens ek sal haar weer sien, maar ek kon haar meer gehelp het, maar ek kon nie. Ek het gedink ek kon hom meer beklei of achter die bakkie haar klip om haar probeer uitkry, maar ek weet nie. Ek het nooit gedink iets sal soos dit gebeur met ons nie. Sy was so agtertoe getrek en sy was net by haarself, sy was so skaam, sy het nie enige iemand seer gaan maak nie. En nou iemand gaan maak haar seer, soos dit. Kan het nie glo nie, rarig. Ek gebid en gehoop sy sal gevind word en dit. Maar sy was die lewendig toe sy gevind was nie. En het so gewens het was. In die begin waar ek net nie eintlik glo nie. Ek het vir myself gesê, dit kan nie sy wees nie, sy moet lewendig wees. Sy moet iewers in die wêreld wees, maar ek weet nie waar nie. Sy was baie stil, maar sy was ook baie snaaks en dit, sy was ook skaam. En sy het altyd probeer werk vind vir haar ma, so sy kan haar ma help. En sy het modelwerk gedoen. En sy was een wonderlijke persoon, rarig sy was. Om te denk dat een persoon kan dit aan een ander persoon doen en dat die ou my vriendin doodgemaak het en ek moet soms weer sien. Ek kon het nie vat nie. Ek wil net eindelijk opstaan om net begin slaan en dit. Maar ek kon nie. Ek is blij het eindelijk nie die death sentence gekry nie, want dit is te vinnig vir hom. Hy moet eindelijk suffer en door baie pijn gaan en baie hel gaan. Dit sal baie beter wees. En hy het baie familie seer gemaak en hulle verdien het nie raar. My leven is verander. Als het net so vanaf verander. Om eerlijk met jou te wees, ek het eindelijk door hel gegaan, want ek het nie geweet of hy gaan in die tronk wees vir eeuwig. Ek het nie geweet of hy gaan uitkom nie. Ek was bang. En my mood het verander. Ek was baie moody en kwaad en ek wou myself net blameer vir alles wat gebeur het. Ja, ek is hartseer. Want ek wens, als dit nie so gebeur nie, dat sy kan terugkom. Wanneer hy gevoelens was, het ek so gebid dat sy sal terugkom, dat miskien gaan hy nou gesentens word, maar dit sal nie my vriendin terugbring nie. En ek wens dat sy kan nie terugkom. Soos ek net weer door in die deur en loop en sê, Allah, ek is terug, moet nie worry nie. Maar ek weet, diep in my hart, dit gaan nie gebeur nie.